Louis, waar is jy? Ekskuus, ek hoor nie, sê net weer. Waar is jy? Ons is reg vir jou. Ekskuus man, hier is ek, hier is ek, hier is ek. Goeiedag. Ons groet julle hier uit een van die mooiste bergpasse in Suid-Afrika, Meiringspoort. Nou, verlede keer het ons gesels dat in 2025, alhoewel dit die jubeljaar van die Here is, moet jy reg fokus. Vandag wil ek hom so 'n stukkie verder vat. Jy moenie net reg fokus nie, maar jy moet ook die stem van die Here hoor. Jy sien, troongeluide is so belangrik. En daar is soveel stemme en klanke wat jy hoor, soos hierdie voertuig wat nou hier verbygaan, dat jy moet sensitief wees om die stem van die Here te hoor, want troongeluide ontsluit geleenthede in jou lewe. Nou in 1 Samuel die 3de hoofstuk is daar so 'n paar sleutels hoe om die stem van die Here te hoor. In hierdie gedeelte roep die Here vir Samuel. Die eerste sleutel wat ek vir jou wil gee is dat alhoewel Samuel in die tempel gewerk het, ja, hy het selfs in die tempel geslaap, het hy nie die stem van die Here geken nie. Wat wil ek sê? Dat godsdienstigheid is nie 'n vrypas dat jy die stem van die Here hoor nie. Jy moet in 'n verhouding met God staan. Die tweede sleutel wat ek vir jou wil gee is, nadat as die Here met Samuel gepraat het, het Samuel na Eli toe sy mentor gegaan en gesê, roep u my, want hy het nie die stem van die Here geken nie. En wat vir my mooi is, die Here het nie opgehou roep na Samuel nie. Ons lees, hy het hom 3 keer geroep. God gaan nie ophou praat met jou nie, totdat jy jou skepingsdoel, jou skepingsroeping hier op aarde uitleef nie. En die derde een is vir my net so kosbaar, die derde sleutel. Eli sê vir hom, Samuel, gaan rus weer. Dit wil vir my voorkom dat ons hoor die stem van God wanneer ons stil raak, wanneer ons rustig raak, wanneer daar ons die ander geluide in ons lewe 'n bietjie afsny, dan hoor ons die stem van die Here. Ja, ons moet nie net reg fokus hierdie jaar nie, ons moet ook reg hoor. Jesaja 55 vers 3 sê hierdie mooi frase, hy sê, luister en jou siel sal lewe. Hierdie jaar gaan 'n opwindende jaar wees. Dit gaan 'n jubeljaar wees. Hoor die stem van die Here. God seën vir jou. Amen.